Goeiedag, ek is Louise Kluits van Star Nation Art Studio en ek wil graag vir julle demonstrasie doen om te speel met abstracte kunst en kunst wat regte breinaktiwiteit is, wat jou help om te ontspan en net om jezelf te geniet. So geen stress aan hierdie kunst nie, dis net vir speel. Ek is op die oomblik baie geïnspireerd deur Piet Mondrium se werk en is een voorbeeld wat ek gebruik het van my kinderkunstklas, wat ons gemaakt het in die klas, en ek wil het een stap verder vat, en speel daar meer, om te kijken wat die mens alles kan doen met abstracte vorms. Die eerste ding wat ek gaan beleid, jylle vir my moet doen, is om, jy mag actually lineaal in die ene gebruik, om een lineaal te vat, en vir jou net een paar strepe te trek op jou bladsy met die potlood. En seker te maak die strepe is reguit, seker nie meer as 5 of 6 nie, partij van hulle kan reguit deurloop, en partij van hulle kan net van hoek tot hoek gaan. Ek doen dit nou sagies, dat ek weer behoop dit kan werk in 'n kleur. So, dit is my plan van aksie. Wat jy gaan nodig het, is iets om jy in te kleur, of iets om jy te verf. Jy kan sagte pastelle gebruik, jy kan oliepastelle gebruik, jy kan verf gebruik. Maar, hoe dit gaan werk is, jy gaan vir my een vorm vat, ek gaan dit nou sommer met die oliepastel doen, ek gaan vir julle 4 of 5 vorms gee, en jy gaan julle die vorm gebruik om abstract mee op te bou. So ek gaan bijvoorbeeld met hierdie blok, ek gaan nou net die blok met die hand so insit. Nou partij van hulle kan jy besluit, jy wil dit een blok maak, dus so kom ek hulle nie allemaal donker maak. He. Met hierdie blok is die blok 3 cirkels. En dan met hierdie blok, is die blok net die vierkant wat uitbeweeg. En met hierdie blok, is die blok 2 strepe wat uitbeweeg, en hierdie blok, is dit een spiral wat inbeweeg. En dan met hierdie blok, gaan ek net een kasteel squeakel maak. Ok, so dis jou basisse patrone, jy kan enige ander patroon vir jouself kies, en nou kan jy nou besluit, gaan ek daai blokke blok maak, gaan ek hom oophou, gaan ek hier een lijn bybring, of gaan ek nie een lijn bring, dit wat jy nou voor jou het, verwerk jy nou dier dat jy alles inkleer, en vorm aan het gee, en dit raak jou abstracte werk, so jy leer om saam met die vloei te beweeg, en jy leer om in te sit waarvan jy hou, en jy speel net met kleure, en patrone, en teksture. Ek gaan bijvoorbeeld nou daai net een blauw maak, om net liggies in sit, en dan wil ek die selle blauw daai. Jy tel hun kleur op, en jy speel met hom, en jy kyk waarin toe hy loop, en jy kyk wat hy doen. So ons speel vandag baie lekker met kleur en vorms. Dat die vorms wat ek wil hê, julle moet opwerk, dat ek daai gaan afvee, ek kan nou self besluit, ok, ek wil die kleur hier, en jy kleer jou hele bladse in, sonder dat jy stres, worry of het op die verkeerde plek is, of nie op die verkeerde plek is nie, jy beweeg saam met die vloei, en jy sit neer, net waar jy gevoel vir jou sê, oeh, daar gaan het lekker lyk om geel te sit, en daar gaan het lekker lyk om rooi te sit, en so kleer jy jou hele blad in. Jy kan ook besluit om oor een lijn te gaan, en een ander kleer in, as jy dit so wil doen. Jy gebruik helder kleure, jy herhaal jou kleure, dat jy nie een kleur net op een plek het, en nie op een ander plek ook het nie. Die herhaling van kleure is baie belangrik, so ek moet die geel hier ook inbring vir balans, wat in die een kant gebeur, moet in die ander kant gebeur, net op een plek een kleur sit, en sy daai punt die fokuspunt is nie. En so speel jy met jou kleur, totdat jy tevrede is met wat jy sien, en sien wat gebeur, en dan kan jy voorbij kom en sê, ok, fijn, ek soek meer teksture, en dan kan jy begin met patrone boop dit, en as jy dan jou patrone boop jou vlakke sit, dan begin jou diepte te gebeur, en hierdie proces noem my mens maakmaking, en dit is die begin van maakmaking, abstracte werk, en is fantasties om te ontspan, en te speel, sonder dat jy jouself ernstig opneem. Ek kan nou ook begin om sekere kleure te blend met mekaar, so dat hy in mekaar invloei,
en nie sulke skerp lyne maak nie. So ek kan bijvoorbeeld my geel en my blauw begin inskuif en dan gaan hy geleidelik van die een kleur en die ander kleur oorgaan. Het is baie belangrik om balans te probeer hou, dat jy nie een kant het en die ander kant het waar die kleure te veel van mekaar verskil nie. Dan raak die prent top heavy. So jy moet probeer om wat jy in die een kant doen en nie in die ander kant het weinig te herhaal nie, maar die kleur gebruik te herhaal. So, as daar rooie en oranje is en groene lee, met hier rooie is en oranje en groene lee, wat beteken hier kort groen. So, ek gaan nog weer groen inbring. En op oomblik wat ek my groen inbring, gaan my werk meer gebalanceerd raak. En wat daar gebeur, gebeur dan daar ook. En ek hoort hy al wat groen. Daar sy. So wat daai kleur en daai kleur tel mekaar op, dan raak hierdie beweging en 'n vloei wat gebeur. So dis al wat ek wil hê van julle, is dat julle vat daai paar vorms, en julle speel met hulle. Jy sit hulle neer op die bladsy, trek vir jou blokke, ek gaan die vorms weer vir julle gee, dat julle die vorms kan sien. Ok, so hier is die vorms weer. 3 cirkels, 'n driehoek, 2 strepe wat opgaan, 'n spiral, trappe of die bokant van 'n gebou, en dan net 'n los squiggle paadjie. Jy trek vir jou strepe, gaan weer wys, vat die blok, trek vir jou paar reguit strepe, doen dit saggies, en dan besluit jy wat 'n vorm kom in wat 'n blok, sodat jy daarna dan kan besluit, jy gaan daai blok een blok maak, of elke blok sy duidelike lijntjie maak. So jy die keuse om of dit te doen met jou blokke, of om dit te doen met jou blokke, en meer organies te raak met jou blokke. So die keuse is jou nou wat jy wil doen, en hoe jy dit wil doen, gaan geniet jouself. Lekker speel.